Goeiedag graad 10 Tegniese wetenskapleerders. Ons gaan nou vandag kyk na benaming van verbindings. Goed, so voordat ons begin, is dit baie belangrik om eers te gaan kyk na die periodieke tabel. Nou hierdie periodieke tabel, dis net 'n gedeelte van die periodieke tabel wat ek vir jou hierso het. Jy gaan 'n volledige periodieke tabel aangeheg kry aan jou vraestelle wat jy gaan kry van nou af, as jy hom sou nodig kry. En hierdie periodieke tabel gee vir ons baie belangrike inligting. Nou aan die regterkant van ons periodieke tabel, aan hierdie kant kry ons die metale, en hierdie kant is ons nie-metale. En dan het ons ook nou ons oorgangsmetale of ons metaloïdes of ons semi-metale, soos byvoorbeeld silikon, boor en silikon, waarmee ons meeste van die tyd werk, veral in graad 12 gaan jy meer van hulle leer. So dit is ons semi-metale. Nou sal jy sien, hierso is my groepnommers van nommer 1 tot 18, en daarso het ek 'n plus 1 plus 2, ek gaan nou vir jou verduidelik wat dit is. Nou hierdie blok hierso groep 3 tot en met 12 hierso. Dit noem ons oorgangsmetale. Goed, belangrik dat jy dit weet. Goed. Nou hierso het ek ladings hierso ingeteken. Plus 1, plus 2 en dan het ek plus 3, plus 4, minus 4. Dit is belangrik dat jy weet dat elke groep in die periodieke tabel is daar spesifieke lading aan toegeken. Soos my groep 1 elemente is plus 1, so dit beteken ek het H plus, lithium, 1 plus is eintlik 1 plus, maar ons skryf nie 1 nie, natrium plus en kalium plus. Dan het ons groep 2 elemente het 'n ionlading van plus 2, so dit beteken beryllium 2 plus, magnesium 2 plus, kalsium 2 plus. Nou hierso my oorgangsmetale, hierso het ek byvoorbeeld koper. Nou koper kan geskryf word as 'n koper 2 plus of 'n koper 1 plus. Dit is die ione wat jy van koper kry in die natuur. Dieselfde soos met yster. Yster kan jy kry as 'n yster 2 plus of 'n yster 3 plus. En so voort. So die manier hoe jy dan nou hierdie oorgangsmetale skryf hang af van situasie tot situasie, afhangende met waarmee hulle verbind. Goed, dan hierso kry ek dan groep 3. Hierso het ek hulle is 3 plus, is aluminium 3 plus. Groep 4 elemente, hierso kan hy geskryf word as 'n 4 plus of 'n 4 minus, maar ook hang dit af van wat se situasie hulle self bevind. Stikstof het 'n ionlading van 3 minus en fosfor is 3 minus. Suurstof is 2 minus, swaal is 2 minus. Hierdie groep 7 of groep 17 het 'n ionlading van minus 1, so dis fluor minus, kloor minus, brom minus. En dan hierso het ek dan nou die laaste groep 18, het ek helium, neon, argon, krypton ensovoorts, en hulle het 'n ionlading van 0. Met ander woorde, hulle het nie ionlading nie, so hulle bind met geen element in die periodieke tabel nie. So ons gaan nou nie eintlik kyk na hulle as dit kom by benaming van elemente nie, of benaming van formules nie, of verbindings nie. Goed. So kom ons kyk wat se reëls moet ons toepas vir die benaming van verbindings. Elemente links op die periodieke tabel, wat ek vir jou gesê het, is heel links is dit my metale. Goed, so hulle word eers genoem soos natriumkloried. Natrium is 'n metaal, kloor is 'n nie-metaal. So natriumkloried, magnesium is 'n metaal, suurstof is 'n nie-metaal. Die metaal word eers genoem, magnesiumoksied. Name van elemente aan die regterkant van die periodieke tabel verander aan die einde van die woord deur 'n IED by te voeg as die element slegs uit 2 elemente bestaan. Byvoorbeeld koolstof. Goed, nou onthou nou, koolstof staan voor suurstof op die periodieke tabel. So jy sê eers die element wat heel links staan. So koolstof in hierdie geval word eers genoem,
koolstof en dan die suurstof word 'n oksied. H2S is waterstof en dan daai swaal word 'n sulfiet. Goed, gebruik die agtervoegsels soos IET en AAT wanneer daar 3 of meer elemente in die verbinding is. Met ander woorde, nou is ons weer hierso by natriumsulfiet, hy het 'n SO3, daai SO3 dui op 'n sulfiet. So dis natriumsulfiet en Na2SO4, SO4 is 'n sulfaat soos natriumsulfaat, NO3 is 'n nitraat soos kaliumnitraat en CO3 is 'n karbonaat, so jy skryf hom as kalsiumkarbonaat. Goed, maar al hierdie goedjies gaan ons inoefen soos wat ons aangaan. Reg, dan het ons ook mono, D en tri. Mono staan vir 1, D staan vir 2 en tri staan vir 3. En dit dui aan die aantal atome van die spesifieke element in die verbinding. Goed, saamgestelde ione of polyatomiese ione bestaan altyd uit dieselfde atome, saamgestelde ione of polyatomiese ione staan altyd uit dieselfde elemente in 'n vaste verhouding met 'n vaste lading. Goed, so nou gaan ons ook kyk na jou positiewe en negatiewe ione. En dit is waarna ek nou verwys het na die polyatomiese ione. So my positiewe ion wat baie belangrik is 'n kation en my negatiewe ion is 'n anion. Goed, baie belangrik dat jy dit nou onthou. Positiewe ion is 'n kation, negatiewe ion is 'n anion. Dink aan die ene, negatief en anion. En negatief anion, positief is kation. Reg, so onthou net negatief anion. En negatief anion, dan natuurlik is my positiewe ion die kation. Reg, nou bladsy 173 het ons die tabel vir negatiewe ione of soos ek gesê het, anione. Reg, so is baie belangrik dat jy nou hierdie polyatomiese ione ken. As ons nou kyk op bladsy 173 is dit jou negatiewe ione of jou anione. Nou jy moet dit maar nou net ken. Leer dit uit jou kop uit. Daar's geen ander manier om dit te leer nie. Daar's geen makliker manier om dit te ken nie. So jy moet dit maar nou net leer. Goed, dieselfde ook dan met die volgende ene. Op bladsy 174 is dit my positiewe ione of my katione. Selfde storie, leer hulle maar, daar's geen ander manier om hulle te leer nie, jy moet hulle maar nou net leer uit jou kop uit en kry dit gedoen. Hoe makliker, hoe beter jy hierdie positiewe en negatiewe ione ken, hoe makliker is dit, gaan dit vir jou wees om jou formules te benoem. Goed, ons is nou bladsy 174 tot 175 en as jy nou klaar jou katione en jou anione nou geleer het, dan die volgende stap wat ons gaan kyk is, hoe skryf ons hierdie formules in mekaar en hoe breek ons hulle op? Goed, natuurlik die mees bekende formule is water, wat ons gaan gebruik. Nou water het die formule H2O, en as ons hom nou moet gaan teken in simbole, sê suurstof is 'n groot element en waterstof is klein atome, waterstof is 'n groot atoom en dan waterstof is 'n bietjie kleiner. Die groepnommers dui ook op die grootte van die atome. So waterstof is heel eerst in die periodieke tabel en suurstof is bietjie verder af. So suurstof gaan 'n groter, swaarder atoom wees as waterstof. Goed, so waaruit bestaan die molekuul water? Molekuul water bestaan uit 2 atome waterstof en 1 atoom suurstof. So as ek 'n watermolekuul dan nou moet voorstel, dan sê ek goed,
Ek het 1 atoom waterstof en ek het 2 atome waterstof en ek het 1 atoom suurstof. So hulle verbind in die verhouding van 2 tot 1. 2 waterstowwe teenoor 1 atoom suurstof. Goed. Nou dit is hoekom ons die formule water so skryf. Goed. Nou terselfdertyd kan ons gou 'n bietjie kyk en gebalansering van chemiese vergelykings kom bietjie later. Maar ons kan sommer nou 'n vergelyking skryf, want 'n gebalanseerde vergelyking is maar 'n formule wat ons skryf op die einde van die dag. So ons kan sê dat waterstofgas reageer met suurstof en daar vorm 'n watermolekuul. Nou om 'n chemiese vergelyking te skryf, werk ek met 'n skaal. En die skaal moet balanseer en die skaal in hierdie geval is my pyltjie. So die aantal atome aan my regterkant moet uitbalanseer met my aantal atome aan die regterkant. Goed. So ek het 2 waterstofatome hierso en 2 waterstofatome daarso en hierso het ek weer 2 suurstofatome hierso en ek het net 1 suurstofatoom daar. Goed, so ek balanseer deur 2 groot getalle vooraan te skryf. Goed, so daar is ons 2 suurstowwe daar, so ek gaan 'n 2 hier vooraan skryf. Daai 2 tel vir die waterstof sowel as vir die suurstof. Ek het nou 2 suurstowwe hier, maar hierso het ek nou 2 maal 2, ek het 4 waterstowwe hier. So ek gaan nou terug en ek skryf 'n groot 2 daar vooraan. So as ek kom nou vir jou moet voorstel 'n prentjie, onthou altyd as jy dit moet voorstel 'n prentjie, onthou jy werk met 'n diatomiese molekuul. Diatomiese molekuul het jy nou geleer in graad 9. Die staan vir 2 atome wat dieselfde is en daar 7 diatomiese molekules waarvan waterstof en suurstof 2 van hulle is. Goed, so hierso het ek nou, onthou hulle moet aan mekaar raak. Daarso het ek 2 waterstof atome hierso en ek het 1 diatomiese molekuul suurstof. Onthou weer eens, ek moet nou mooi maak met my pen hierso, hulle moet aan mekaar raak. Jy gaan 'n punt verloor in die eksamen as hulle nie aan mekaar raak nie. Veronderstel jy moet dit teken. Hulle moet aan mekaar raak. En dan gee dit vir my suurstof, die 2 waterstowwe. Goed, so ek het 4 waterstowwe hier, 4 waterstowwe daar, 2 suurstowwe hier, 2 suurstowwe daar. Goed, ons kyk na die volgende ene. Ons kyk na nog een. Goed, ek het nou nie plek daar vir die volgende ene nie. Kom ons teken maar nou net gou waterstofkloried. Ek gaan hom hier so teken. Die res van die voorbeelde kan jy in jou handboek volg en laat weet my gerus as daar iets is waarmee jy sukkel. Goed, so waterstof is 'n groep 1, hy het die hoënlading van +1. En ek het chloor, wat in groep 7 is, hy het die hoënlading van -1. Nou hierdie plus en die minus kanselleer mekaar uit, hulle trek mekaar aan en daar vorm waterstof kloried. So ek het 'n waterstof hierso, hy verbind met die chloor wat 'n bietjie 'n groter molekuul is en dan daar vorm HCl. Goed. Gaan kyk gerus nou na natriumsulfied en magnesiumnitraat in jou handboek. Dit is min of meer op dieselfde manier wat hulle dit vir jou verduidelik daar. Goed, as ons kyk na stoknotasie, sommige elemente het meer as 1 moontlike lading. Wanneer 'n verbinding vorm, moet die spesifieke lading aangedui word. Romeinse syfers na die positiewe ion word gebruik om die lading aan te dui, byvoorbeeld yster 3 oksied, en dit word stoknotasie genoem. So kyk op bladsy 177,
koper 1 oksied. Die negatiewe ion in hierdie verbinding is suurstof. Suurstof het 'n lading van -2. Ons teken hom gou-gou, koperoksied. Goed, so hier het 'n koperoksied. Suurstof, volgens my periodieke tabel is my suurstof O2-. Koper is 'n oorgangselement. Reg, so om 'n neutrale binding te vorm, moet die som van die negatiewe en die positiewe ione 0 wees. Koper 1, daarom is daar koper ione. Goed, so hulle praat van koperoksied, hulle praat van koper 1 oksied. Goed, so onthou altyd, koper is 'n metaal, so hy het 'n positiewe lading. Goed, so ek kyk na die lading. Ek het nou 2 kopers hierso. Ek het 'n koper met 'n ionlading van plus. Ek gaan hom hierso nou oorskryf. Koper plus, plus, suurstof minus, 2 minus. Goed, so ek het hier 'n ionlading by koper van koper 1 plus. En ek het 'n ionlading by suurstof wat sê O2 minus. En hierdie moet nou uitbalanseer. So wat moet ek uitbalanseer met 2 minus om 0 te kry? Ek moet hom uitbalanseer met 2 plus. So ek gaan 2 kopers nodig hê vir 1 atoom suurstof. So ek skryf hom so, 2 koper, ek skryf hom 'n tweekie, regs onder die koper, daai getalletjie beteken daar is 2 kopers in daai verbinding, en 1 suurstof. Reg, so koper 1 oksied, se formule is Ci2O. Goed, dan het ons ook loodvuur nitraat. Nou, nitraat het jy nou geleer as jy nou jou anione en jou katione ken. So hopelik het jy nou die video gestop en nou eers jou anione en jou katione geken. Hulle sê loodvuur nitraat. Nou, ek weet nitraat het 'n ionlading van NO3 minus. Goed, en dan lood. Lood het 'n lading van 4 plus. Ek gaan kyk op die periodieke tabel en wat se groep lê hy. Goed, so wat moet ek nou met 4 plus doen om 'n lading van 0 te kry? Ek moet hom uitbalanseer met daai minus. So hoeveel minusse moet ek hê? Ek moet 4 minus hê. Reg, so nou skryf ek 'n 4 vooraan. En hoe gaan sy formule lyk? Onthou, lood is 'n metaal, hy word eers geskryf. En dan, hoeveel nitraat het ek? Ek het 4 nitrate. So my formule vir loodvuur nitraat is Pb in hakies NO3. En daai 4 beteken ek het 4 van daai nitrate. Goed. En nou gaan ons kyk, dit is net in kort om vir jou te verduidelik, en hierdie is die basis waar jy nou gaan jou formules kan skryf. So in die volgende oefening gaan ek stap vir stap saam met jou gaan, sodat ons nou presies hierdie goed 100% kan inoefen. Goed, name van stowwe, bladsy 177 tot 178, maak seker jy ken die chemiese naam en die algemene naam vir daai formules, weer eens, leer dit uit jou kop uit. Daar is geen makliker manier om dit te ken nie. Reg, so maak seker jy ken hulle. En weer eens, dit gaan dit vir jou soveel makliker maak om die formules al klaar te ken. En dan gaan jy hulle skryf, en dan gaan jy vir my wys hoe skryf jy dit, en dit gaan vir jou baie maklik wees. Reg, so die volgende waarna ons gaan kyk is nou die oefening. Oefening op bladsy 178 tot 180, en ons gaan kyk na oefening 18.
Bladsy 178 tot 180 en ons kyk na oefening 18 nou. Kom ons kyk na die eerste voorbeeld daar. Hulle gee vir jou 'n waterstofmolekuule. Onthou is 'n diatomiese molekuul, so hy moet vas aan mekaar geteken word. Selfde met chloor, wat ook 'n diatomiese molekuul is. Goed, so waterstof het 'n ionlading van 1+ en chloor het 'n ionlading van 1-. So hierso breek die bindings en daar breek die binding daar en daar vorm dan 'n waterstof en 'n chloor wat aan mekaar bind en dan die ander waterstof wat oor is en die ander chloor bind dan aan mekaar en dan het ek 2 molekules waterstofkloried. Goed, ons kyk na die volgende ene. Nommer 2. Het hulle vir jou 4 kaliums plus suurstof en hulle wil weet wat vorm. Reg, so kalium het 'n ionlading van 1+ en suurstof het 'n ionlading van 2-. Goed, so hierso het ek 'n suurstof, hy is in groep 6, hy het 'n ionlading van 2-. Kalium is in groep 1, ek het 4 van hulle en hulle almal het ionladings van plus. Goed, 1+. Reg, so hoeveel kaliums gaan ek nou aan 1 suurstof kan bind? Onthou suurstof het 'n ionlading van 2- en ek wil graag 'n netto lading hê van 0. So ek het 2 kaliums, as ek 2 kaliums het ek 2 plusse. So 2 kaliums gaan aan 1 suurstof bind en dan het ek nog 2 kaliums oor hierso. So ek gaan nog 'n suurstof nodig hê om aan daai kaliums te bind. Onthou weer eens, ek het 'n ionlading van 2- plus 2 - 2 gee vir my 0. So daai 2 kaliums gaan aan hierdie suurstof bind. Goed, so dan is my formule, ek het 2 kaliums wat verbind aan 1 suurstof. Goed, so en ek het 2 van hulle. Reg, en as ek hulle nou moet gaan teken, moet ek skryf die vergelyking oor. 4K plus O2 gee vir my 2K2O. So ek het 4 K's hierso, 1, 2, 3, 4. Sit net 'n simbool binne-in, dat ons weet dit is kalium. En dan het ek 'n diatomiese molekuul hierso, suurstof. Hy moet aan mekaar vas wees daar. Nie losteken nie, onthou as daar spasie is, dan is dit verkeerd. Teken, wat is hy? Goed, so ek het 2 kaliums aan 1 suurstof. Daar is 2 van hulle, so hy gaan so lyk. Suurstof met 2 kaliums en nog 'n suurstof met 2 kaliums. Goed, baie maklik. Ons kyk na sink. Goed, ek het 2 sinkatome en dit reageer met suurstof en hulle wil weet wat vorm. Goed, so ek het sink, 2 sinkatome en ek het 'n diatomiese molekuul suurstof. Goed, so in hierdie geval werk ons met sink 2+. So met ander woorde, sink het 'n ionlading van 2+ en suurstof het 'n ionlading van 2-. So wat gaan gebeur hierso? Ek soek 'n netto lading van 0. So wat moet ek by 2- stel om 2+ te kry? Wat ek moet ek by 2- stel om 0 te kry? Ek moet plus 2 daarby sit. So 1 suurstof het 'n ionlading van 2- en hierdie suurstof het 'n ionlading van 2-. Reg, so hierdie suurstof gaan opbreek en 1 sink gaan met daai ene reageer en die 1 sink gaan met daai ene reageer. So dan het ek sink
oksied. En ek gaan 2 van hulle hê. So ek het sinkoksied aan die een kant, en ek het sinkoksied daar. So basies gaan die suurstof opbreek, en hy gaan aan die een sink kleef, en die ander suurstof gaan met die ander sink reageer. Goed. Nommer 4. Magnesium plus chloor. Goed, so ek weet magnesium is 2+, hy is in groep 2 in die periodieke tabel, en chloor is 1-, want hy is in groep 7, en daar is 2 van hulle. Reg, so lyk hy. So ek het 1 magnesium hier, so hy is +2, en hy gaan verbind met 2 chloor-ione. Want, wat moet ek met +2 doen om 0 te kry? Ek moet -2 bytel. So my antwoord is magnesiumkloried, MgCl2. So ek het 1 magnesium, hy reageer met 'n diatomiese molekuul chloor. Goed, en daai chloor breek half op, en hy gaan sit aan weerskante van die chloor. Aan weerskante van die magnesium. Goed, so ek het 1 magnesium molekuul, 1 magnesium atoom, hy reageer met 'n diatomiese molekuul chloor, die chloor breek op, die diatomiese molekuul breek op, en 1 magnesium atoom kan verbind met 2 chloor-atome. Reg. Op hierdie stadium lyk dit dalk vir jou 'n bietjie moeilik, maar ons gaan dit bly inoefen, en ek gaan dit bly vir jou verduidelik. Goed, hierdie was nou eintlik nommer 3 gewees, nie nommer 4 nie. Ons kyk dit gou-gou, miskien het ek ene geskiep. Nou nommer 5 daar, ons maak hom nommer 4. Goed, nommer 4 sê vir jou, 2 magnesium plus suurstof. 2 magnesium plus suurstof. Gee vir my. Goed, so ek het 2 magnesium atome hierso. En dit reageer met 'n diatomiese molekuul suurstof. Nou wil hulle weet wat vorm. Goed, so een van hierdie atome is 2-, 2-, en onthou magnesium is 2+, hy is in groep 2. So wat moet ek doen om 'n 0 lading te kry? Ek moet sê +2 - 2. So ek het 'n magnesium wat reageer met een van hierdie suurstowwe, en die ander magnesium reageer met die ander suurstof. So dan het ek 2 molekules magnesium oksied. Goed. Lyk dit maklik. Reg. Nou, voordat ons nou die volgende ene doen, goed, ons gaan nou begin met nommer 2. Nommer 2 hierso, ons gaan kyk hoeveel ons op 'n bladsy gedoen kan kry. En daar is nou vir jou 'n kolommetjie getrek. Jy het nou hidroksiede aan die een kant, en jy het 'n sulfaat en 'n karbonaat en 'n fosfaat, en dan het jy natrium, magnesium, aluminium en kalsium ione. Ek gaan die eerste ene met jou doen. Hulle sê, wat kry jy as jy 'n hidroksied laat reageer met 'n natrium? Nou onthou nou, wat is jou reëls? Jou reëls is altyd, die metaal word eers geskryf. Goed, en dan kom jou polyatomiese ion, wat in hierdie geval jou hidroksied is. Goed, so ek het nou as volg.
Ek het 'n positiewe lading hier en ek het 'n negatiewe lading daar. Plus en 'n minus kanselleer mekaar uit, gee vir jou 0. So jy skryf hom net as natriumhidroksied. Goed, kom ons kyk na die volgende ene. Magnesium 2+. Kom ons hou daarso by hidroksied. Minus plus magnesium 2+. Goed, wat moet ek met die minus doen om 0 te kry? Ek moet 2 bytel. Goed, maar hier het ek 'n plus 2, hier het ek 'n minus 1. So hierdie ene moet 2 wees. Reg, so skryf ek hom. Metaal eerste, magnesium. En hoeveel hidroksied het ek? Ek het 2. Onthou ek skryf die 2 keer, ek skryf 'n hakie, OH met die 2 keer buitekant. Magnesium hidroksied. Reg, die volgende ene is aluminium 3+. So ek het 'n hidroksied wat nou reageer met 'n aluminium 3+. Reg, wat moet ek by hierdie minus stel om 0 te kry? Ek het plus 3 daar, so dit beteken ek het 3 minus nodig hierso, so ek skryf vir 3 voor aan die hidroksied. Skryf my metaal eerste, en hoeveel van die polyatomiese ion hidroksied het ek? Ek het 3 van hulle. Aluminium hidroksied lyk so, AlOH3. Goed, volgende het ek hidroksied wat reageer met kalsium. En kalsium is 2+. Goed, wat moet ek by hierdie 2, wat moet ek by plus 2 kry om 0 te kry? Ek moet minus 2, maar daar het ek net 1, so ek moet 'n 2 vooraan skryf. So ek het kalsium en ek het 2 hidroksiede. Goed, so voordat ons verder gaan, begin 'n lyn hier trek, want nou gaan ons na die volgende ene kyk. Die volgende ene het ons nou 'n sulfaat, polyatomiese ion sulfaat, SO4 2-. En dit gaan ons laat reageer met natrium. Goed, so voordat ons nou verder gaan, kyk of jy nou die sulfaat met die natrium en die magnesium en die aluminium en die kalsium ione kan skryf, en dan druk jy play op jou video om te kyk hoeveel jy reg het. Maar by nou behoort jy nou al baie gemaklik te wees om jou formules te skryf. So probeer eers en dan gaan ons verder. Goed, kom ons kyk hoeveel het jy reg. Goed, ek het sulfaat SO4 2- wat reageer met natrium wat plus is. Goed, ek moet 'n ionlading kry van 0. So wat moet ek met minus 2 doen om 0 te kry? Ek moet sê plus 2. Goed, so hierso moet ek 2 natriums bysit. So ek het plus 2 minus 2. So ek het 2 natriums, onthou die metaal word eers geskryf, en na 2 SO4, natrium sulfaat. Goed, die volgende ene is magnesium. SO4 2- plus Mg2+. Goed, weer eens, ek moet 'n neutrale lading kry, ek moet 'n lading kry van 0. Ek het minus 2, ek het plus 2, dit gee vir my 0, so ek skryf hom net so oor. MgSO4. Goed, die volgende een. SO4 2- plus Al3+. Goed, so hierdie ene is nou bietjie tricky, want ek het nou minus 2 en ek het plus 3. So ek kry die KGV tussen die 2 en dit is 6. Wat moet ek met minus 2 doen om 6 te kry? Ek moet dit maal met 3. Wat moet ek met 3 kry om 6 te kry? Ek moet dit maal met 2. So ek het, onthou, skryf eers die metaal. Ek het aluminium. Ek het 2 aluminiums en ek het hoeveel sulfate? Ek het 3. Al2 SO4 3. Goed, die volgende een het ek 'n sulfaat
SO4 2 minus plus kalsium 2 plus. Goed, ek moet 'n ionlading kry van 0 tussen hierdie twee. Ek het minus 2 plus 2, dit gee my 0. So wat doen ek? Ek skryf hom net so oor. CaSO4, kalsium sulfaat. Goed. Hooplik raak dit nou vir jou al hoe makliker. Reg, ons het die volgende net ons karbonaat, CO3 2 minus, en ons het natrium. Goed, ek moet 'n lading kry van 0, ek het minus 2 hierso, daar het ek 1, so ek kort 2 natriums. So onthou, skryf die metaal eerste, Na2, CO3. Goed, volgende ene. CO3 2 minus, plus die volgende ene wat ons gaan doen is magnesium 2 plus. Reg, so die magnesium en die karbonaat, hulle kanselleer mekaar uit, want ek het minus 2 en ek het plus 2, so ek skryf hom net so oor. MgCO3. Goed, volgende ene, CO3 2 minus, plus. Die volgende ene is aluminium 3 plus. Goed, nou sit ek weer met hierdie situasie, 2 minus 3 plus, nou kry ek weer eens die KGV. KGV tussen 2 en 3 is 6. Goed, so 3 maal met 2 en 2 maal met 3. Goed, so wat het ek? Ek skryf eers die metaal neer. So ek het 2 aluminiums en ek het hoeveel karbonate? Ek het 3 van hulle. Al2CO3 3. Goed, laaste ene daar van die karbonate. Die laaste ene daar soos kalsium. Goed, ek het 'n ionlading hierso van minus 2 en ek het plus 2 en dit gee my 0. So ek skryf hom net so oor. Onthou metaal eerste, CaCO3. Goed, baie maklik. Teen die tyd kry jy dit nou baie maklik reg. Goed, dan die laaste ene daar wat ons nou gaan kyk is die polyatomiese ion fosfaat, PO4 minus. Plus, die eerste ene daar is natrium. Goed, ek het minus 3, ek het plus 1. Hierdie moet 3 word, dan word plus 3 minus 3 geef my dan 0. So ek het 3 natriums nodig. Skryf die metaal eerste, Na3, PO4, natrium fosfaat. Goed, volgende ene. Volgende ene daar soos magnesium. Magnesium 2 plus. Weereens, ek het 'n 3 minus en 'n 2 plus. Ek moet die KGV kry tussen 3 en 2, dit geef my 6. So 2 maal met 3 geef my 6 en 3 maal met 2 geef my 6. Reg, so ek het, onthou jy skryf eers die metaal neer, so ek het magnesium, 3 magnesiums en ek het 2 van die fosfate. Mg3, PO4 2. Goed. Goed, hierso het ek PO4 3 minus en ek het aluminium 3 plus. 3 minus en 3 plus gee vir my 0, so ek skryf hom net so oor. Onthou altyd eers die metaal. Aluminium fosfaat, skryf ons so, AlPO4. Dan die laaste ene, PO4 3 minus, plus, hierso het ek kalsium 2 plus. Reg, so wat moet ek hier doen? Ek moet die KGV kry tussen 3 en 2, dit geef my 6. So ek het 2 maal met 3 en 3 maal met 2. Dan skryf eers die kalsium neer. Ek het 3 kalsiums en ek het 2 fosfate.
Ca3, BO4, 2. Goed, maklike oefening. Nommer 3. Nommer 3 vra hulle vir jou voltooi die volgende tabel. Hulle gee vir jou die chemiese naam, hulle gee vir die formule. Die eerste een is waterstofkloried. Chemiese naam is waterstofkloried en sy algemene naam. Okay, so waterstofkloried, julle ken dit ook as swembadsuur. En die ander naam is soutsuur. Enige een van daai twee sal korrek geneem word. Goed, so kyk gou na nommer 3, doen hom gou by jouself en dan merk ons hom, dan druk jy weer play op jou video, en dan merk jy gou die res van nommer 3 en kyk of jy volpunt het. 3.2. Goed, en dan 3.5 vra hulle vir jou, wat is die chemiese naam vir koeksoda? En dit is natrium waterstofkarbonaat. Natrium waterstofkarbonaat. Reg, ons kyk na 3.6. Kaliumhidroksied, chemiese formule vir kaliumhidroksied is KOH. Dan 3.7 soek hulle die algemene naam vir kaliumhidroksied en dit is bytpotas. 3.8 vra hulle vir jou MgSO4, wat is sy chemiese naam? Natuurlik magnesiumsulfaat. En by 3.9 vra hulle vir jou, wat is die algemene naam vir MgSO4? Dit is Engelse sout. Natriumkloried en tafelsout, wat is sy formule? Baie algemene formule, jy gaan nog baie met hom te doen kry, NaCl. Goed, dit is nommer 3. Ons kyk na nommer 4. Nommer 4 vra hulle vir jou, uit hoeveel atome van elke soort bestaan die volgende verbindings? P4O10, goed, uit hoeveel atome van elke soort? So P4O10 bestaan uit 4 atome fosfor en 10 atome suurstof. Goed, nommer 2, gaan ek kies, kom ons doen hom maar hieronder. Nommer 2 vra hulle vir jou. Ca3, Ca2, OH. Goed, hierdie is etanol. Goed, en hy bestaan uit 3 verskillende elemente of atome. So kom ons stel in hierdie verbinding, ek het 2 koolstowwe. So ek het 2 koolstowwe daar, ek het 3 plus 2 is 5 plus 1 is 6 waterstowwe en ek het 1 suurstof. Goed, nommer 3. Kaliumdikromaat, K2, Cr2O7. Daar het ek ook 3 verskillende elemente. Ek het kalium en ek het krom en ek het suurstof. Goed, so hier het ek 2 kaliums, ek het 2 kroms en ek het 7 suurstowwe. Goed, nommer 4.4 het ek salpetersuur, HNO3. Daar het ek ook 3 elemente, 3 verskillende atome. Ek het waterstof en ek het 'n stikstof en ek het 'n suurstof. So ek het 1 waterstof
1 stikstof en 3 suurstowwe. Goed, en dan die laaste ene, loodnitraat, PbNO3, en daar's 2 van hulle. Goed, lood het ek 1 van. Dan stikstof, onthou daai tweetjie buitekant, hy staan vir die nitraat, so ek moet daai 2 met daai denkbeeldige enetjie vermenigvuldig wat daar regs onder die N staan, so ek het 2 stikstowwe met ander woorde, en ek het 3 maal 2 is 6 suurstowwe. Goed, vraag nommer 5. Uit hoeveel verskillende elemente bestaan die volgende verbindings? Goed, hoeveel verskillende elemente? So in hierdie ene kalsiumhydroksied het ek 'n kalsium, 'n suurstof en 'n waterstof. So dit is gelyk aan 3. Goed, H2SO4, ek het waterstof, swaal en suurstof. Dit is ook 3. Dan het ek, hierdie ene is 'n karboksielsuur. Goed, kom ons kyk hoeveel het ek hierso. Ek het 'n koolstof en ek het 'n waterstof en ek het 'n suurstof. So daar is ook 3 verskillende elemente in daai verbinding. Loodnitraat, lood, stikstof, suurstof. Daarso het ek ook 3 verskillende elemente. En hierso het ek water, waterstof en suurstof. Daarso het ek net 2 verskillende elemente. Goed, vraag 6. Vra hulle vir jou voltooi die volgende tabel, daar het hulle formule, 'n naam en of dit 'n ion of 'n kation is. Reg. So die eerste ene is kook 2. Goed, kook 2 plus skryf jy as Hg2 plus, en natuurlik hy het 'n positiewe ionlading, so met ander woorde hy is 'n kation. Goed, nommer 2 gaan ek hierso doen. Goed, CrO42 minus, dit is 'n kromaat. En 'n kromaat, hy het 'n minus, onthou minus negatief N, so hy is 'n anion. Goed, nommer 3, gee hulle vir jou 'n asetaat. Asetaat is CH3, COO minus, en 'n negatiewe ion is natuurlik 'n anion. Mangaan 7, dis 'n Romeinse 7 daai, so met ander woorde Mn7 plus, en 'n positiewe ion is 'n kation. En dan nommer 5. Goed, die NO2 minus staan bekend as 'n nitriet. En 'n nitriet, NO minus, dit is natuurlik 'n anion. Reg, nommer 7. Nommer 7, benoem die volgende verbindings. Koolstof gebind met 1 suurstof. Onthou 1 is mono, so dit is koolstof monoksied. (7.2) het jy swaal gebind met 3 suurstowwe. Swaal verbind met 3 suurstowwe. Onthou 3 verwys na tri, so dit is swaal trioksied. En dan 7.3 het jy koolstof gebind met 2 suurstowwe. 2 verwys na die, so dan sit koolstofdioksied. Goed, ons gaan nou kyk na die laaste vraagie, vraagie 8. En daar wil jy met die formules 'n naam gee.
So ek stel voor, jy gaan nou eers pause druk op jou video en dan doen jy eers vir 1 of 2 of 3 van nommer 8, kyk of jy regte pad is en voordat jy weer bietjie merk en doen moeite en doen hierdie, want as jy hierdie kan doen, dan staan nie 'n manier wat jy sal vasbrand in die eksamen nie. So vat eers jou tyd en dan doen jy eers hierdie oefening. Goed, so kom ons kyk na nommer 8. Die eerste ene daar is CIF2. En dan gee nie vir die naam nie, want hulle wil die naam hê. So ons gaan eers uitfigure hoe gaan ons die naam skryf. Goed, so as ons kyk die verbinding tussen koper en fluor. Nou fluor weet ons is in groep 7. So hy het die ionlading van -1. Goed, en dan volgens my vergelyking is daar 2 van hulle. Goed, so wat moet ek nou doen? Ek het nou -2, so wat moet ek met -2 doen om 0 te kry? Ek moet +2 bytel, so in hierdie geval het ek te doen met die koper 2 plus ion. Goed, so wat is my naam dan? Ek het te doen met die, onthou ons het stoknotasie nou waarmee ons werk hierso. Ons werk met die koper 2 plus ion. So my antwoord of my naam is koper en dan skryf ek in Romeinse syfers wat is die ionlading van koper? Dit is koper 2 en dan sê ek fluoried. Koper 2 fluoried. Goed, in my volgende verbinding het ek goud en ek het fosfor. Nou fosfor weet ek is in groep 5. So hy het die ionlading van 3-. En hierso het ek 3 goud ione of atome. Goed, so wat moet ek met -3 doen om 0 te kry? Ek moet +3 bytel. Nou ons weet goud het 'n positiewe ionlading en daar's 3 van hulle, wat is wat my formule sê hierso. Daar's 3 goudatome betrokke. So hy is plus 3 plus 3 minus 3 gee vir my 0. So wat is my naam? Ek het 'n goud 1. So ek het goud 1. Fosfiet. Goed, volgende ene. CR2 S3. Goed, ek weet swaal is in groep 2. Hy het die ionlading van 2-, maar daar is 3 van hulle. Dit gee vir my 6 in totaal. En hierso het ek 2 krome teenwoordig. So met ander woorde 3 mal 2 is 6- en hierso moet ek 'n 6 plus kry. So wat gee vir my 6 plus hierso? 2 maal met 3 plus. Goed, so met watter ionlading werk ek? Ek werk met krom 3. So my antwoord is krom 3 sulfiet. Goed, hopelik word dit nou al hoe makliker vir jou. OK, NiS. Weereens het ons 'n swaal ion hierso. Ons weet swaal is in groep 6, hy het 'n ionlading van 2-. En wat moet ek met -2 doen om 0 te kry? Ek moet +2 bysit. So ek werk met die nikkel 2 plus ion. So my antwoord is nikkel 2 sulfiet. Reg, volgende ene. PbO2.
Nou ons weet, suurstof is in groep 6, hy het ionlading van -2, maar daar is 2 van hulle, volgens hierdie formule. Daar is 2 suurstowwe. Goed, so in totaal hier, so het ek 2 maal 2 is -4. So wat moet ek met -4 doen om 0 te kry? Ek moet sê +4. So ek werk hier met die lood 4 plus ion. So my antwoord is lood, die Romeinse 4 is IV lood 4 oksied. Oor die volgende, FeS. Goed, ek weet swaal is in groep 6, hy het 'n ionlading van -2. En dan hierso het ek yster. Wat moet ek met -2 doen om 0 te kry? Ek moet sê +2. So hierso het ek te doen met die yster 2 plus ion. So my antwoord is yster 2 sulfiet. Goed, kom ons kyk na die volgende. Kobalt en swaal. Goed, ons weet swaal is in groep 6, hy het 'n ionlading van 2- en hy reageer met kobalt. So wat moet ek met kobalt doen? Wat plus -2 gaan my 0 gee? +2. So ek het hier te doen met die kobalt 2 plus ion. So my antwoord is kobalt 2 sulfiet. Goed. As jy nou 'n bietjie agtergrond geraas hoor, ek is hier in 'n industriële area waar ek hierdie video opneem. So verdra maar net bietjie die agtergrond geraas. So hierso het ek nou krom en suurstof. Nou ek weet suurstof is in groep 2, is in groep 6, hy het 'n ionlading van -2 en daar's 3 van hom. En hy reageer met krom. Goed, so hierso het ek, en daar's 2 krome, volgens die vergelyking. So hierso het ek 3 maal 2 is -6. Goed, so wat moet ek met 2 doen om +6 te kry? Ek moet hom maal met +3. So hierdie ene se naam is krom. En ek het 'n ionlading van 3 plus, so dis krom 3 oksied. Reg. Ons kyk na die volgende ene. Hierso het ek yster en brom. FeBr3. Goed, so ek weet brom is in groep 7. Hy het 'n ionlading van 1-. 1-. Maar volgens die formule is daar 3 van hom. En hy reageer met yster. So hierso in totaal het ek 'n ionlading van 3-. Wat moet ek doen om 0 te kry? Ek moet +3. Goed. So my naam hierso is yster. Ek werk met die ionlading 3, so dit is yster 3 bromied. Reg, glo dit word nou al hoe makliker vir jou. Hierso het ek tin, SN staan vir tin, en kloor. Goed, ek weet kloor is in groep 7, hy het 'n ionlading van -, maar volgens my formule is daar 4 van hom. En hy reageer met tin. So wat moet ek met 4 maal met -1, wat moet ek met 4 minus doen om 0 te kry? Ek moet +4 bytel. So hierso het ek te doen met die tin 4 ion kloried. Okay, volgende ene. Kobalt en brom.
Nou broom weet ek is in groep 7, hy het die hoënlading van -1 en hy reageer met kobalt. Goed, so wat moet ek met -1 doen om 0 te kry? Ek moet +1 bytel, maklik enetjie hierso, kobalt 1 bromied. Reg, ons kyk na die volgende ene. Mangaan en jodium. Goed, lyk my ek het nou net, okay, kom ek gaan net gou terug na kobalt bromied toe. Goed, volgens die vergelyking is hy COBr3. So daarso is 3 brooms. Nou, ek het verkeerd afgeskryf nou daar. Goed, so ek het 3 brooms daarso. 3 maal met -1 is -3, so ek moet +3 bytel om 0 te kry, so hierdie ene word. Okay, so dit is kobalt 3 bromied, nie kobalt 1 bromied nie. Goed, mangaan en jodium, ons weet jodium is in groep 7, hy het die hoënlading van -1, maar daar's 2 van hulle. Goed, so wat moet ek met mangaan doen om, sodat -2, wat gee vir my, wat moet ek bytel om 0 te kry? +2 bytel. Goed, so hierdie ene is dan nou mangaan 2 jodied. Goed, volgende ene. Tin en broom. Tin en broom. Goed, ek weet broom is in groep 7, hy het die hoënlading van -1, maar daar's 2 van hulle volgens die formule. Goed, en hierso het ek tin, so 2 maal met -1 is -2, wat moet ek met -2 doen om 0 te kry? Ek moet +2 bytel, so hierso het ek tin 2 bromied. Reg, die volgende ene is Mn2O5. Reg, ek weet suurstof is in groep 6. Suurstof het 'n hoënlading van -2, maar volgens die formule is daar 5 van hulle. Plus, daar's 2 mangaan. 5 maal met -2 is -10. So ek moet -10, ek moet +10 bytel om 0 te kry. Hierso het ek 2 mangaan, so ek moet hierso 5 plus hê. 2 maal met +5 gee vir my +10, -10 gee vir my die hoënlading van 0. Reg, so my antwoord hierso is mangaan. Daai 5 plus is 'n V, Romeinse V, oksied. Nie so moeilik nie. Vir die volgende een is lood en kloor. Ons weet kloor is 'n groep 7, hy het die hoënlading van -1, maar volgens my formule is daar 4 van hulle, plus lood. So hierso het ek 4 maal 1 is -4. Dis my hoënlading hierso. Wat moet ek met -4 doen om 0 te kry? Ek moet 4 bytel. So my antwoord is lood, Romeinse 4, lood 4, kloried. Goed, my volgende ene het ek nikkel en ek het broom. Nikkel en broom.
Goed, broom weet ek is in groep 7, hy het 'n hoënlading van -1, plus nikkel. Wat moet ek met -1 doen om 0 te kry? Ek moet +1 bytel, so dan gee dit vir my nikkelbromied, NiBr. Goed, ekskuus, ek moes nou die naam hier geskryf, kom skryf op die onderaan, nikkel 1 bromied. Goed, nikkel 1 bromied. Goed, ons is amper klaar. Volgende een. Goed, en dan lyk my nou nie, ek het meer plek hierso nie, maar kom ons kyk wat ons nou nog kan doen hierso. Ons werk sommer nou, ek het nou 1 blokkie te min nou, 1 slide te min. Kom ons kyk na ysterkloried. Goed, ek weet kloor is in groep 7, hy het 'n hoënlading van -1, maar volgens die formule is daar 2 van hulle, plus, nou wat moet ek by -2 tel om 0 te kry? Ek moet +2 bytel, so hierso moet ek +2 bytel. Goed, so my antwoord is yster, die hoënlading van yster is 2 plus, so is yster 2 toried. Goed, dan Hg en S, kook en swaal, Hg2S. Ons weet, swaal is in groep 6, so hy het 'n hoënlading van 2 minus. Volgens my formule het ek 2 kook daar. So wat moet ek met 2 minus doen om 0 te kry? Ek moet 2 plus hê. So daar het ek klaar 2, so ek net die plus wat ek bysit. So ek het 2 plus. So my antwoord hierso is kook 1 plus. So my antwoord hierso is kook. Ek het 'n hoënlading van +1 wat ek gebruik, so is kook 1 sulfied. Die tweede laaste ene is Ai, wat staan vir goud, en jodium. So ek weet jodium is in groep 7, so hy het 'n hoënlading van -1. Wat moet ek met -1 doen om 0 te kry? Ek moet +1 bytel. Heel maklik, so hierso het ek goud 1 jodied. En dan die laaste ene, nikkel en broom. Ek weet broom is in groep 7. Hy het 'n hoënlading van -1 en daar's 3 van hulle volgens die formule. Goed, so 3 maal met -1 gee vir my -3. Wat moet ek met -3 doen om 0 te kry? Ek moet 3 bytel. Goed, so ek werk met die nikkel hoënlading plus 3, so dit is nikkel 3 bromied. Goed, so dit is nou die einde dan. Ek het weer 'n fout gemaak hierso. Dit moet 'n 2 wees. Maak hom net gou reg. Weer verkeerd afgeskryf daar. Soos NiBr2. So met ander woorde, ek het 2 brom hierso. So met ander woorde, ek werk met die hoënlading van 2 plus daar. So dit is nikkel 2 bromied. Nikkel 2 bromied. Goed, so dit bring ons dan aan die einde van hierdie hoofstuk.
Hopelik het jy saam met my gewerk en verstaan jy dit nou, baie maklike punte in die eksamen. So, gaan weer deur die video, oefen dit, totdat jy het verstaan. En dan gaan jy chemiese balansering van chemiese reaksies ook baie maklik vind. So, geniet dit, oefen dit, en laat weet as ek kan help met iets.